Skakel in vir hierdie week se volgepakte KN-verslag in gesprek. Die ramptoestand is in November vir die 8ste keer verleng. Dit gaan waarskynlik in Desember weer verleng word. Daar's nou 'n burgerlike groep wat hierdie eindelose hernuwing van die ramptoestand in die hof gaan probeer beveg. Kyk wat hulle argumente is. Daniel Elof was by my in die ateljee. Die SAIK is nogmaals besig om in te stort. Een van die redes hiervoor is dat hulle al vir meer as 'n dekade versuim om afleggings deur te voer. Telkens gryp die ANC hierby in. Kate Skinner vertel hoekom hierdie so groot probleem is en hoekom die ANC se salarisrekening inderdaad heeltemal te hoog is. Nuwe enstowwe vir COVID is in die nuus. Wanneer kom dit Suid-Afrika toe? Ons berig daaroor. In die Oos-Kaap is daar 'n groot krisis met dienslewering wat nogmaals in die hof gaan draai het. Andries Besuidenhout uit Fort Heer, Huka in die Oos-Kaap, sê dat die EFF se nuwe arbeidskantoor getuig dalk daarvan dat die EFF 'n gaping gebruik wat gelaat is deur vakbonde wat nie hulle werk doen nie, maar hy waarsku teen sluimerende fasisme in hierdie partye waar ons ook al op die program gewaarsku het. Skakel in vir dit en nog veel meer in hierdie week se uitsending van KN Verslag en Gesprek.